Bernard Kreur, geboren op die 17 februari 1977, en hy sterf op die 1 September 2021, in die ouderdom van 44 jaar. En dit is sy lente dood, wat ons vandaag hier bij mekaar gebring het, in hierdie diens. Die wat om lief gehad het, sit met seer in die harte en ook vra oor sy leiding en oor sy baie jong ouderdom dood. Jeanette, Juanita, Niels, en u, die andere familie, Susan, waar is Susan? Sien ek jou? Ah, Susan. En jou ouders bij jou, baie welkom ook hier. Bernardse vrienden, oor jaren van Kunstdag af is hier, Jaco en Jasper, waar sien ek julle? Hoe is hulle op pad? O, Babiel. Goed, hulle en dan ook allemaal wat aanlyn ingeskakel is. Ons gebed is dat die Heere ons deur sy woord en sy gees sal vertroos en sal vrede bring in ons harte. Kom, ons wacht net, laat allemaal sit. Ja, ek bid vir u allemaal die sterkte en die seën van die Here toe. Kom, ons maak ons oë toe, ons word stil. Ek kyk op na die berge. Waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaakt het. Hy bly altyd getrou. En laat vaar nooit die werke van sy hande. Amen. Ek wil vir u drie gedeeltes lees uit die woord van die Here. Eerste gedeelte is uit Genesis hoofstuk 1 vers 1 tot 3 en dan ook uit Johannes, die evangelie van Johannes vers 1 tot 5 en dan ook Lukas 23 vers 39 tot 47. Genesis 1 vers 1 tot 3. In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Die aarde was heeltemal onbewoonbaar. Dit was donker op die diep waters. Maar die gees van God het oor die waters gesweef. Toe het God gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. En dan Johannes hoofstuk 1, die eerste 5 verse. In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie een enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe. En die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. En dan lees ek Lukas 23 vers 39 tot 47.
Een van die misdadigers wat daar gehang het, het om gelaster deur te sê, is jy dan niet die Christus nie? Red jouself en ons ook. Maar die ander een het om terecht gewys en gesê, is jy niet bang voor God nie? Jy ondergaan toch diezelfde straf als hierdie man. In ons geval is dit rechtvaardig, want ons ontvang die verdiende straf voor ons daden. Maar hierdie man het niks verkeerds gedoen nie. Verder sê hy, Jesus, dink aan mij wanneer u in die koninkryk kom. Jesus antwoord hom, ek verzeker jou, vandaag zal jy saam met mij in die paradijs wees. Dit was al omtrent 12 uur. Toen kom daar duisternis oor die hele land en dit het tot 3 uur geduur. Die zon het opgehou om te skyn. Die voorhangsel in die tempel het middeldeur geskuur. Jesus het hard uitgeroep, Vader, in uw handen gee ek my gees oor. Na hierdie woorde het hy die laaste asem uitgeblaas. Toe die officier sien wat gebeur het, het hy God geprys en gesê, hierdie man was werkelijk onschuldig. Die Bijbel kent eindelijk 2 beginnen. Genesis 1 beschrijft die eerste begin. In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Die aarde was heeltemal onbewoonbaar. Het was donker op die diep waters, maar die geest van God het oor die waters gesweef. Toe het God gesê, laat daar lig wees en daar was lig. Ons kan dit die fysische begin noem, toe God orde uit die chaos geskep het. Mens vind natuurlijk nie hier in Genesis 1 een uiteenzetting van hoe alles ontwikkel het in hierdie wereld totdat dit is soos vandag. Dit is nie een wetenskaplike uitleg van die ontstaan van dinge nie. Die bedoeling van Genesis 1, die skepingsverhaal, is meer om die lig op God te laat skyn as op die dinge. Genesis 1 vers 1, waar daar staan, in die begin het God die hemel en die aarde geskep, is eindelijk een deklarasie oor God. Dit wil vertel van sy grootheid. Dit wil vertel van sy mag, van sy majesteit, en sy onvergelijkbaarheid. En dan wil Genesis 1 eindelijk sê, omdat God alles gemaakt het, behoort alles aan hom. En omdat alles aan hom behoort, moet alles en allemaal voor hom buig en hom dien. Dit is waarmee die Bijbel begin. Die tragedie, groot tragedie in hierdie wereld is natuurlijk dat dit nie gebeur nie. Dat die mens so verduister geraak het, dat hy God nie meer ken nie. Nie sy grootheid nie, nie sy almag nie, nie sy majesteit nie. Sien God nie raak nie, en daarom word daar ook eindelijk nie meer voor God gebuig nie. En dis waarom die tweede begin, wat ons in die Bijbel vind, nodig was. Die begin waarvan die evangelie van Johannes ons in sy eerste verse vertel.
Die tweede begin is een oerbegin. We spraken daarvan als die herskepping door Jezus Christus. Hij komt om die licht terug te brengen, zodat die mensen God weer zal zien. En zal zien voor dit wat hij is, die heerser van hemel en aarde. Die koning oor alle goede, zoals Psalm 95 vers 3 sê. Die een wat heers oor die hele mensdom en voor wie die hele mensdom moet neerbuig in lof en aanbidding. En daarom is ek dankbaar om te zien die lied wat u gekies het. Die lied gaan oor die grootheid van God. Hoe groot is God? Die groot werk wat die Here Jezus op aarde kom doen het, was om die koninkrijk van God weer hier te vestig. En daarom sy geweldige strijd tegen die duivel. Dit is in die eerste plek wat hij kom doen het, is om die duivel, die verwoester, te kom oorwin. Dr. Adrie Kuenig sê, geen ander facet van Jezus' aardse bediening wordt meer beklemtoon in die evangelies als juist sy duivel uitdrijven. Want dit is hoe hij die koninkrijk van God op aarde laat kom. Matthäus 12 vers 28 sê Jezus na je bote geest uit die man gedreven het, hy sê, aangezien ik die geest van God die boze geesten uitdrijf, het die koninkrijk van God inderdaad tot bij jullie gekomen. Om u en mij, voor mij die licht terug te brengen, moest Jezus natuurlijk zelf in die duisternis in. Letterlijk. En figuurlijk. Lucas vertelt voor ons daar in Lucas 23 vers 44, dat toen Jezus aan die kruis hang, daar van 12 uur tot 3 uur duisternis gekomen het. Letterlijke duisternis op de aarde. Maar dan het hy ook die duisternis beleef van God verlatenheid. Een groter duisternis is daar niet. Hij roept uit, mijn God, waarom heeft hij mij verlaat? En dan skuur die voorhangsel in die tempel waar die heilige en die allerheilige geskei het, middeldeur van boe tot onder. En zo gaan ons pad op naar God. Voor eeuwig oop. Voor ons, wat misdadigers is. Isaac de Villiers, die groot predikant dichter, het een aangrijpende gedigje geskryf met die titel Vrouw van Zebedeus. Sy het gevra, Meester, my seuns, moet sit een rechts, een links van u in wit. Maar toe dit donker wordt daar in die kruis, hang daar twee vreemde sondaars langsom in gelid. Meester, my seuns moet sit een rechts, een links van u in wit. Maar toe dit donker wordt, hang daar twee vreemde sondaars langsom in gelid. Twee sondaars langsom in gelid. Dit is inderdaad so, dat vele eerstes sy laaste wees. En vele laastes
sal eerste wees. Matteus 20 vertel die Jesus die gelykenis van die arbeiders in die wingerd. Hy sê, met die koninkryk van die hemel gaan dit soos met die eienaar van een wingerd wat vroeg in die môre uitgegaan het om arbeiders vir sy wingerd te huur. En toe kry hy 'n klompie en hy huur hulle vroeg in die oggend en hy kom met hulle ooreen oor 'n dagloon. 9:00 die oggend toe gaan hy weer uit en hy kry 'n paar werklooses en hy huur hulle ook. 12:00 gaan hy weer uit en hy huur nog 'n paar. 3:00 gaan hy weer uit en huur 'n ander paar. 5:00 uitvaltyd. Toe staan daar so 'n paar werklooses en hy huur hulle ook. En betaaltyd kry almal dieselfde. Die wat vroeg oggend gehuur is en die wat uitvaltyd gehuur is. Natuurlik kla daar die eerstes, die wat vroeg oggend die heel dag gewerk het, dat hulle dieselfde betaling kry as die wat hy 5:00 gehuur het. Maar wat die gelykenis wil vertel of sê, is dat in die koninkryk van God gaan dit nooit om verdienste nie. Nooit om hoe goed jy is. Dit gaan oor die groot genade van God oor sondaars. Die evangelie van Jesus Christus is 'n evangelie van genade. En as jy nie deur genade verlos word nie, sal jy nooit gered word nie. Daar was 2 misdadigers. Die een blye misdadiger. Hy sterf as 'n misdadiger. Die ander een as 'n begenadigde. En die rede is, omdat hierdie ander een letterlik met sy laaste asem die genade van God aangegryp het en uitgeroep het langs die Here Jesus, dink aan my as jy in die koninkryk kom. Geagte familie en vriende, medegelowiges, die dood van 'n gelowige, al is hy ook 'n uitvaltyd gelowige, iemand wat met sy laaste asem die genade van God in Jesus Christus aangegryp het, sy dood is die heerlikste oomblik van sy hele lewe. Hy hoor saam met hierdie een kwaaddoener van die Here Jesus, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Toe die vroue daar by die graf van die Here Jesus aankom in Getsemane, nadat hy begrawe is, toe gaan hulle daarin. En tot hulle ontsteltenis is Jesus nie daar nie. Met een staan daar 2 manne in wit klere by hulle. Vra vir die vroue, waarom soek julle die lewende by die dooies? Hy is nie hier nie. Hy is uit die dood opgewek. Weet die belang van die opstanding van die Here Jesus is, dat dit die bewys is, dat God sy offer aan die kruis, wat hy vir ons sonde gebring het, aanvaar het. Ons, al is ons ook uitvaltyd gelowig is, ons is gered van die toren van God oor sondaars. Toe die Here Jesus sy disippels in Johannes 14 vers 23 groet, sê hy, in die huis van my vader is
daar baie woonplek. Ek gaan om vir julle plek gereed te maak. Bernard was in sy diepste wese sekere muzikant. En daarom wil ek sluit met die woorde van 'n lied wat Elvis Presley gesing het. Die titel In the Garden. It's a gospel liedjie. I come to the garden alone, while the dew is still on the roses, and the voice I hear falling on my ear, the Son of God discloses. And he walks with me, and he talks with me, and he tells me I am his own. And the joy we share as we tarry there, none other has ever known. He speaks and the sound of his voice is so sweet. The birds hush their singing. And the melody that he gave to me within my heart is ringing. And he walks with me, and he talks with me, and he tells me I am his own. And the joy we share as we tarry there, no other has ever known. And he tells me I am his own. Heidelbergse Katechismus sê, ons enigste troos in lewe en in sterwe is dat ek met lichaam en siel in lewe, terwyl ek hier op aarde lewe, en in sterwe nie aan myself behoort nie, maar aan my getroue verlosser Jesus Christus. Gryp dit aan as u troos, dat ons nie aan onsself behoort nie, maar in lewe en in sterwe aan ons verlosser Jesus Christus. Ons Heere God, ons dink aan u grootheid, die wat geskep het, orde uit chaos, lig uit die duisternis. Ons wil voor u buig en u aanbid in die heerlikheid. Heer, ons kom ook na u, terwyl ons weet dat u genadig is, dat u ontferm oor sondaars soos ons. Here, dat u seun gestuur het om te kom ly en sterf in ons plek. Om ons sonde skuld op hom te neem. Dit te dra en sy lewe as 'n offer daarvoor te gee, sodat ons volkome verlos is. Ek wil hierdie familie en hierdie vriende van Bernard, almal wat aan hom geskakel is, aan u toevertrou. U ken hulle harte, u weet wat daarin omgaan. Ek bid dat u in die groot liefde hulle sal omring en sal vashou, vertroos en versterk. En dankie Here dat ons op u kan vertrou wat die pad vorentoe aanbetref. Dat u wat ons hele pad ken,
ook elke tree daarvan ken, om ons daarin te leiden. Baie dankie Heere vir die wonderlijke evangelie boodskap dat die dood oorwin is met die opstanding van uw Seun. En dat die dood vir uw kinders geen verskrikking inhou nie. Maar die heerlijke pad na u. Ons wil saam met Paulus daaroor sing dat dit 'n wins is. Ons bid in die naam van Jesus Christus. Amen. Kom ons bevestig ons geloof teenoor mekaar en teenoor die wereld. Ek gaan vir u voor in die apostoliese geloofsbelijdenis. U kan net so bly sit en dit saam met my in u hart sê. Ek glo in God die Vader, die almagtige, die skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Ek wil nou geleentheid gee vir die bedankings en huldeblyk. Ek weet nie wie dit doen nie. Niels, jy? Maar ek moet gou vinnig dit eers ry. Ok, so is maar moeilik om hier voor te wees, so jy maar saam my deur het kom. Kijk, Bernard was my broer, hy was seun, 'n vriend vir ons allemaal gewees, en ja, so Bernard was regtig 'n goeie man, broer, seun, vriend. Hy het altyd anders na die wêreld gekyk, as wat ek na dit gekyk het. Ek waardeer dit, want ek is van die tier, maar is ek maar siniese mens, en hy het altyd vir my dat gekyk het, en my altyd probeer dat het reed, dat alles nie so erg is nie. Ek en Jonita Duka, nou die naweek, bietjie gelag oor hoe hy altyd gesê het, moet nie so mislik wees nie, as hy nie gehou het van wat jy gesê het. As hy sy kop op iets gesit het, was dit gedoen. Hy was verskriklik goed met sy hande, en 'n geweldige groot, en het 'n geweldige groot algemene kennis gehad. Maar almal sal met my saamstem dat die grootste talent wat hy gehad het, was musiek. Hy het soveel mense se lewens geraak, een of ander tyd deur musiek. Hy het soveel mense se lewens geraak deur musiek. 'N mens kan maar net na al die boodskappe kyk wat ingevloei het na ons toe. Wat sê, Bernie het altyd die song gespeel en my dag gemaak, of hierdie song sal my altyd laat dink aan 'n Burns. Maar een woord wat almal se boodskappe wat vir ons gestuur was as 'n familie was, en wat die pyn ook makliker gemaak het, was die woord legend. 'N legend is nie iets wat
wat de mens aan jezelf kan gekoppel of aan jezelf kan koppel nie, maar wat jy kry as mense baie respect het vir jou, jy een inpak gemaakt het op hulle lewens en oprecht een goeie mens is. Ek was bevoorreg om saam met Bernard, wat de legend was, in een band te speel, en glo, maar hy was regtig so goed. Ons was nie net broers nie, in een band nie, maar beste vriende. As ons een kans gekry het, het ons baie sport saam gehad en mekaar en ander mense sy siele uitgetrek. Ons band was ook so goed, dat ek kon hom na kyk en hy het geweet precies hoe ek voel en hoe ek het geweet hoe hy voel. Die laaste paar weke van sy lewe het hy maar baie pyn gehad, maar ek het hom nie een keer oor klaar hoor. Hy het alles probeer en regtig baie hard teen sy siekte geveg, maar hy het toch ook vrede gemaakt met wat nog sou kom. Ek het die voorreg gehad om saam met hom te wees, toe hy ons verlaat het verlede woensdagochtend, maar het ook nie besef wat sy groot deel van my siel saam met hom sal weggaan. Ek het die beste beskryf vir Jonita, toe ek in sy gesels het, dat een groot deel van my happiness is weg. Michelle en ek het hard saam met Bernard geveg in die vroeg ochendure, maar dit was maar tyd vir hom om sy plek in die hemel te neem sonder leiding. Daar is nog net een ding wat ek met julle wil deel voordat ek vir julle dankie sê dat julle hier was nog voor die bedankings kom. Maandagochtend het my dogtertjie Lizzie na my toe gestap en al kan sy nog nie regtig goed praat nie of sinne maak nie, het sy Bernard beskryf met twee woorde as wat ek nie eers kan doen, ach, wat ek eers kan doen met 1 miljoen woorde nie. Sy het gesê, Bernie Perfect. Nou moet ek na jou praat. Jy my nou laat uil. Ek doen die bedankings namens ons as gesin. Ek wil net vir Dominee Saman baie dankie sê, dat hy vandag die diens gelei het, en vir Suzanne wat die blomme gedoen het, en vir Tannie Leonie, die koster, dankie Tannie, en vir Okkie wat vir ons die klank en die uitsending behartig. Verder gaan ek die name noem, maar ek wil net vir allemaal baie dankie sê vir al die oproepe, al die boodskappe, al die WhatsApps, die blomme, die kos, dat jylle weet nie hoeveel dit vir ons beteken nie. Dankie vir sy vriende wat die laaste tyd ook vir hom dit makkelijk gemaakt het, wat vir hom het lekker gemaakt het weer. En ons waardeer erg alles wat jylle gedoen het. Dit kom uit my en my ma en uit Niels se hart uit. En dan wil ek ook, aangesien ek my voorstaan, kan ek seker nou maar die geleentheid gebruik om 'n bedanking van my kant af te doen. Ek wil vir Michelle en vir Niels baie dankie sê dat julle saam met Bernard geloop het. Tot waar hy alleen nog verder moes gaan. Dankie dat hy nie alleen was nie. En dan dankie dat julle vir hom op so'n mooi manier gehelp het. Tot aan die einde. Ek is verskriklik dankbaar vir julle. Dat hy soos een special gevoel het, denk ek, op die ouwe end, en geweet het, dat daar was mense wat saam met hom bereid is om te loop tot op die einde. Ek is dankbaar dat, al sou ek het self wou gedoen het, is ek dankbaar dat het julle twee was. Dankie. Ja, baie, baie dankie.
Kom ons sluit af met die lied wat u gekies het dan. Ek neem aan, ons sing al die verse wat hier is. Is dit so? Kom ons sing maar lekker so deur die lappe en weet nie wat als nie. Ons kan maar staan, dan sing ons, O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al u werke elke dag aanskou. Die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe u dit elke dag so onderhou. Dan moet ek juig, my Redder en my God, hoe groot is u. U Seun word mens in ons gebroke wereld. Kom vestig hy sy koningsheerskappy. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding ook vir my. Kom ons staan en ons sing die verse. O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al u werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe u dit elke dag so onderhou. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlaktes, ek hoor hoe fluister grasse, stroom en wind, hoe hier die zorg verklein, vergroot vir alles, en die zorg dag na dag vir my die kind. Dan moet ek juig, my Redder en my God, hoe groot is u, hoe groot is u, van hier die hele schepen klink dit zwaar, hoe heerlijk Heer, u grote naam. U Seun word mens in ons gebroke wereld. Kom vestig hy sy koningsheerskappy. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding hoop vir my. Hy maak ons deel van al die grootse werke, hier laat ons bid, hier dat u reik mag kom, en kom u weer in heerlijkheid op wolke, maar u volkome niet u eiendom. Dan moet ek juig, my Redder en my God, ontvang nou die Seun van die Here en gaan dan in vrede.
die genade van ons Heere Jezus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van uw Gees is met u allemaal. Amen. Ja, baie dankie.